Goeiemiddag dames en here. My naam is Danica Slabbert en ek is hier om die storie te vertel van toe ek amper my huis afgebrand het met 'n mikrogolfoond. 'n Week nadat ek 13 geword het, toe smeek ek my ma om my alleen te los by die huis terwyl sy winkel toe gaan. Ek is mos nou 'n groot meisie en kan sorg vir myself. Nie reg nie? Blykbaar nie. Alles sou alright wees, maar toe raak ek natuurlik nou honger. Ek het al gesien hoe kook my ma aardappels. Jy skil hulle en dan sit jy hulle in 'n pot op die stoof met water vir so 'n halfuur. Ek bel my ma. Hallo mamma. Ja mamma, alles is nog oukei mamma. Ek bel net om te laat weet dat mamma nie hoef te worry oor kos maak nie. Ek is besig daarmee. Veilig ry mamma, lief vir mamma. Jo, is ek nou nie die beste dogter daar buite nie. Ek gaan kombuis toe en skil 7 appels. Ek haal 'n stainless steel pot uit die kas uit en maak dit halfpad vol water en gooi die res van die aardappels daarin. Ek wou nou nie 'n halwe uur wag net vir die stoof om my aardappels reg te maak nie. Toe kyk ek rond op die kas en ek sien wat? 'n Mikrogolfoond. Ek loop en ek gaan sit die pot daarin en ek stel dit vir 20 minute. Ek draai om en ek loop terug na my kamer toe. Onbewus van die gevaar waarin ek myself en my huis stel. Kom ek verf gou vir julle 'n prentjie van wat my ma sien toe sy terugkom by die huis. Sy loop in, lang dag van werk. Sy is net by die winkel en sy sit die sakkies neer. Waarin sy sit die sakkies neer? Net rook. 'n Vertrek vol rook. Sy weet nie wat aangaan nie. Sy roep my, ek kom uit my kamer uit gehardloop. Wat gebeur zodra ek in die kombuis inloop? Die mikrogolfoond ontplof. En dis wat gebeur as jy 'n tiener alleen los met 'n mikrogolfoond. Baie dankie vir julle tyd. Lekker dag verder.